harder weer praat. Ek praat so af en toe 'n bietjie hard op video's. Dis partykeer nie nodig nie, maar ongelukkig is daar van tyd tot tyd aangeleenthede wat dit ongelukkig verg. Die afgelope week hou ek die sosiale media dop en iemand stuur vir my 'n video van twee manne wat lekker sit en gesels op 'n video. Die een man se naam is Hein Marks, hy is die voorsitter president, hy noem homself president van die organisasie ILA of VVA, die United Liberty Alliance, en die ander is ons goeie ou vriend, meneer Neil de Beer van die UIM. En die twee manne sit en gesels daar so oor hulle samewerking en hoe die mense wat nou nie wil saamwerk, lyk my nou, as nou iewers 'n bietjie 'n probleem met hulle en 'n fout met hulle, want die twee manne het mekaar nou gevind, en dit gaan nou oor selfbeskikking, en dit gaan nou oor die sesering, die afskeiding van die Kaap, en al hierdie goedjies, en ja, by my begin daar toe nou baie groot vraagtekens opgaan, want ongelukkig kan ek nie met, ek wil amper sê vrede in my hart, praat as ek van enige van die twee menere praat nie. Ek is nie besig met 'n persoonlike aanval nie, ek ken nie een van die twee persone in 'n persoonlike hoedanigheid of in 'n besigheidshoedanigheid nie, maar ek kyk na die programme van hulle organisasies en ek kyk na wat hulle sê en wat hulle doen, en daarop meet ek hulle. Leonie, soos gewoonlik, die pragtige Leonie by my, sy wil altyd alles weet waarmee ek besig is, en daarom maak sy die snaakste vrae op, en partykeer sy vir my om met hulle, maar ja, sy het inderdaad 'n paar vrae vanaand wat sy vir my wil vra. Jy kan maar skiet. Inderdaad. Dan sê die eerste vraag wat ek vir jou uitskalk, is wie is meneer Hein Marks, na wie jy verwys? Goed, soos ek gesê het, ek is nie besig met 'n persoonlike aanval op Hein nie. Ek het Hein, of bewus geraak van Hein 'n hele paar jaar terug. Ek wil amper sê, dit moes seker rondom 2016, 17, miskien 'n bietjie later as dit gewees het. Hy het 'n organisasie saam met 'n damebedryf met die naam van Sonja Ruska. Daar was later beweringe dat sy een of ander operatief van die ANC was. Ek weet nie of dit die waarheid was nie, ek weet nie of dit net eenvoudig sogenaamde rumors, sogenaamde beweringe was nie. Maar hulle het 'n organisasie gedryf met die naam van The Afrikaner Society. Hulle het ook op daardie stadium die NKP genader. Ons is 'n organisasie, skies tog 'n party wat spesifiek staan vir selfbeskikking van die Afrikaners. En Afrikaners is 'n baie wye begrip. Dit sluit die boere met die hoofletter B in. Afrikaners, Afrikaanssprekendes, blankes, almal wat resulteer binne daardie etniese groep. Dit is die mense wat ons verteenwoordig, hulle het ons genader, en daar is 'n klomp stories vir ons vertel van een of ander senatoor in Amerika, en dit was vir my nogal 'n bietjie belaglik, omdat dit is gesê, dis 'n demokratiese senatoor van die Demokrate Party, wat dan nou een of ander bedrag geld sou bekend of beskikbaar gestel het, om dan 'n Afrikaner vryheid te dryf, ensovoorts en so meer, en hulle het dan nou toegang tot die persoon en daai persoon, en hulle sal vir ons 'n klomp goed kan lewer en vir ons mee behulpsaam wees. Niks daarvan het gerealiseer nie. Ons het eventueel vir ons onttrek uit die hele proses van OELA, van VVA, dit is toe die nuwe organisasie wat gestig is, ek wil amper sê is 'n breelorganisasie deur Hein en Sonja, om dan nou 'n klomp van die Afrikaner organisasies byeen te trek. Ons het ons onttrek daar, so nie op 'n lelike manier, ons het vir hulle 'n mooi brief geskryf en gesê, ons sien net eenvoudig nie wat gebeur en hoe julle vir ons kan help nie. Ons deur staan altyd oop, en dis meer. Goed. Intussen tyd was daar toe nou 'n lelike, vieslike swartsmeer proses gewees deur onder andere meneer Marks en Sonja. Ek weet nie, Sonja het intussen tyd verdwyn, ek sien daar nêrens meer op sosiale media nie. Dit het gekulmineer waar meneer Marks se prokureur by geleentheid is, een of ander praktisyn daar so in Lamberts Baai, as ek reg onthou, iewers in die Weskus, vir my die dag toe sommer gebel het, en ek vir hulle gesê het, hulle moet in hulle glorie vlieg, ek stel nie vir enigstens in die storie nie. Maar ongelukkig sit ons met hierdie speler wat vir mense vertel dat hy gaan selfbeskikking sesering bring na die Weskaap, uit 'n webtuiste gaan stig, en op daardie webtuiste stem jy nou volgens hom vir 'n mandaat, of jy gee 'n mandaat vir sy organisasie en vir hom as die president van die organisasie, om dan nou die Weskaap te gaan afskei of te seseer. Wat absolute nonsens is. Ongelukkig werk die wet nie so nie. Jy kan nie op 'n webtuiste stem nie, jy kan nie 'n mandaat gee, internasionaal erken op 'n webtuiste nie, jy moet by 'n stembus gaan stem, dis hoe eenvoudig soos dit. Dit gaan
bloot in hierdie geval miskien 'n bemarkings exercise wees, 'n bemarkingsoefening wees. Daarvoor gee ek hom die eer wat hom toekom. Hy het die hele idee van sesering baie sterk gedryf en selfbeskikking baie sterk gedryf. So dis goeie bemarking vir die konsep gewees, maar dit kan nie verder as dit gaan nie. Dis ongelukkig die realiteit waarmee ons sit. Mense kan vir my sê, ja, maar Skalk, jy is net weer besig om foute te vind met wat ander mense doen. Nee, neem byvoorbeeld die Cape Party, wat gestig is as 'n party, wat 'n program hardloop in die Kaap, waar jy gaan stem by 'n stembus vir hulle, en daarmee gaan dwing hulle af. Ek ondersteun hulle van dag 1 af. Inteendeel, met die vorige munisipale verkiesings het NKP teruggestaan in die Kaap en gesê die gebiede waar die Cape Party, die Kaapse party wil staan, laat hulle daar staan. Ons gaan hulle nie eers nie, ons gaan nie nog 'n speler in daardie area word nie. Dit is hoe ver ons ondersteuning vir hulle gaan. So ek is nie besig om foute vind met mense nie. Ek wys bloot die feite hieruit. Nou goed, meneer Ryan Marks, hy is dan die president van hierdie organisasie. Soos ek sê, ongelukkig uit 'n regsoogpunt, daar gaan niks van kom nie. Goed, dan het hulle ook gegaan in Ola en hulle het vir 'n lang verskoning. Vir 'n lang tyd het hulle vir ons stories vertel van hulle is besig met hofsaake, en nou wat vir my die rooi ligte laat aangaan, het hofsaake nie net in Suid-Afrika nie, maar ook internasionaal. Nou verstaan ek nie, hoe kan jy 2 hofsaake op 2 verskillende plekke om dieselfde subject matter dan hardloop met dieselfde uitkoms nie. Dit is bloot nie die waarheid gewees nie. Ek het ook letterlik elke griffier van elke Hooggeregshof in die land gebel, en ek het in kontak gekom met die grondwetlike hof se griffier, en niemand was bewus van enige sake wat op die rol is van Ola teen die regering van watter aard ook al. Dit spreek ook van self, dat as jy nie die remedies in jou land reeds uitgeput het nie, kan jy in elk geval nie na die buiteland gaan nie. By watter hof gaan jy in elk geval nou gaan aanklop? Jy kan nie na die internasionale kriminele hof toe gaan nie. Ons deel nie met war crimes hierso nie. Ons deel met iets heeltemal anders, wat meneer Marks ongelukkig nie weet nie, want hy's nie regs opgelei nie. Die proses in die buiteland eventueel gaan nie voor 'n hof wees nie. Dit word 'n internasionale arbitrasie. Dis nie voor 'n hof nie. So selfs dit het hy heeltemal misgesit. Dis 'n absolute leuen wat hy vertel het. Dis ongelukkig die feite, mense. Dis ongelukkig die feite. Ek is nie besig om lelik te wees en vir meneer Mark af te kraak nie. Dis ongelukkig die uitkoms hiervan. Goed. Volgende vraag, Leonie. Volgende vraag. Is die inligting wat mense op die webtuiste plaas veilig? Nou goed, kom ons bespreek goed dit. Baie jare terug was daar 'n sogenaamde boerevolk register. Ek gaan nie in baie groot details ingaan nie, waar duisende goedgeaarde patriotte gegaan het en hulle besonderhede gaan aanstip het. Dit was dan om die boerevolk of die boerestaat te dryf, en daardie mense het hulle e-posadresse, hulle telefoonnommers, hulle fisiese adresse, en dit was in baie veilige hande gewees, baie veilige hande. Tot eendag op 'n reendag waar 'n sekere admin van daardie webtuiste waar hierdie inligting was, kwaad geraak het op 'n persoonlike grond. Hulle het vir hom gesê hy's 'n handskakie, en hulle wou dit nie terugtrek nie, en toe het hy hierdie inligting toe nou sommer gaan publiseer. Goed, Leonie, nou goed. Nou sit ons vandag met Ola, wat ek weet nie presies hoeveel mense nie, hulle praat van soveel as 300,000, ek dink nie daar is 300,000 mense nie, maar 'n baie groot getal, 10.000 mense, wat presies dieselfde gedoen het as destyds met die boerevolkregister, want waar hulle nou gegaan het, in die boerevolkregister en die boerestaat gaan ondersteun het hulle nou vir Ola gaan ondersteun, en al hulle besonderhede is nou vir Ola gegee. So nou weet almal, wat toegang sal kan kry tot hierdie webtuiste, wie's die mense wat staan pro-sesering van die Kaap, en in baie gevalle die goeie patriotte, die mense wat bereid is om so ver te gaan as om hulle besonderhede op 'n mandaat te sit en op 'n webtuiste te gaan stoor. So nou sit jy met 'n body of evidence teen daai mense. Jy begin sien waar my probleem met hierdie ding begin lê. Goed, Leonie, jy het vir my nog 'n vraag. Yes. Wie is meneer Neil de Beer? Goed. Paar maande terug, seker omtrent so 'n jaar terug plus minus, hoor ons ewe skielik van 'n man met die naam van Neil de Beer wat op die politieke veld homself tuis maak. Meneer de Beer is bekend as 'n operatief wat vir Mkhonto we Sizwe spionasie gepleeg het. Dis nie fake news nie, dis nie 'n conspiracy waarmee ek besig is nie. Dit staan in die boek wat hy geskryf het. Korrek. Dit staan op sy Facebook. Ja.
Hy het in soveel woorde dit erken aan die volk en gesê, wel, ons almal het oorlog geveg in die verlede. En hy het verskoning gevra daarvoor. Hy het selfs een stapie verder gegaan. Hy is nou deesdae 'n bekeerde Christen. Ek bespot nie sy geloof nie, maar bekeerde Christen. En as gevolg daarvan het mense hom nou oorgesien. Hulle het nou vergeet en vergewe wat sy agtergrond is. Ek is nie hier om die volgende persoon te oordeel nie. Dis nie my werk nie. Al wat ek sê is, ons weet wat is meneer De Beer se agtergrond. Nou, kom ons sit gou 2 en 2 by mekaar en kry 5. Want ons sit nou met Neil De Beer aan die een kant, ANC operatief, ex-ANC operatief. Ek sê nie hy werk nog steeds vir hulle nie. Hy ontken dit, hy sê hy het niks meer met hulle te maak nie. En ons sit meneer Hein Marks en ons sit met 'n register van honderde duisende name van patriotte. Dit kan mos nie werk nie. As daardie inligting val in die verkeerde hande, blaas hulle die sesering en die selfbeskikking poging van jare, ons praat van amper 20 jaar, hulseil uit die water, boom, gone, one shot. En dis my probleem met hierdie ding. Ons kan mooi politieke speletjies speel, ons kan die wonderlikste videoetjies op Facebook sit en maak, ons kan die wonderlikste beloftes maak. Ek hoor meneer De Beer sê, hy is op pad, hy gaan vir Malema gaan arresteer hom. Wys dit vir ons. Ek kan die eerste een wees. Ek sal persoonlik Kaap toe vlieg. Ek sal voor die kon staan in Johannesburg, want ek wil dit self hê. Ek self het kriminele klagtes teen hom. Goed. Maar los hierdie goed van selfbeskikking en sesering, want julle is besig om goeie mense se werk wat oor dekades kom, nie eers jare nie. Dekades kom nou in die weegskaal te plaas. Ek wil nie weet wat gebeur as Oula se lys van honderde duisende name, hulle sê dis honderde duisende name, nou ewe skielik uitlek nie. Ek wil nie weet wat gaan gebeur nie. Ons sit met 'n grondwetlike bestel, waar ons wel in terme van artikel 235 interne selfbeskikking mag dryf. Ons mag eksterne selfbeskikking in terme van die volkerereg dryf. Ons mag daardie goed wettig doen. Maar ons mag nie iets onwettig gaan doen nie. Ons mag nie die staat usurper nie. Ons mag nie die staat probeer omverwerp nie. Dan tree ons onwettig op. Dan bou ons 'n boeresaak, 'n boeremagsaak. Dan gaan hulle mense begin arresteer in hulle honderde wat gesien word as die aanstigters van die opbreek van die staat. As besig met usurping the power of state, met sedisie, dit is die klagte teen hulle, met hoogverraad. En ek wil dit nie hê nie, want my werk is dan ook in gevaar. Baie goeie mense. So hierdie video is nie om mense sleg te maak nie, dis nie om in hulle karakters in te klim nie, maar hierdie moet dien as 'n waarskuwing vir elke persoon daar buite wat werklik die Afrikaner volk se saak dryf en die boer se saak dryf. Ons kan nie voortgaan met hierdie speletjies rondom ons vryheid nie. Goeie mense, ek self ingesluit, ek sal eervat vir myself. Werk vir baie jare aan uitvoerbare planne in terme van volkerereg, in terme van die grondwet. En dan kom mense en hulle spring op 'n bus en hulle wil 'n paar politieke punte wen. En hulle steel die gedagtes van ons mense wat hard werk. En dan kom daardie gedagtes tot niks. En ons volk sit nou 30 jaar onder 'n kommunistiese beleid wat stywer en strenger en erger raak by die dag. Daar's 4 na 7.000 boere toe doodgemaak op hulle plase, uitgeroei, uitgewis. Ons weet nie hoeveel mense is in die dorp uitgewis nie. Dit is wat ek teen veg. Dit is hoekom ons moet vrykom. Dit is hoekom ons moet selfbeskikking kry op 'n wettige manier. Ons kan nie in 'n burgeroorlog inhardloop nie. Ons kan nie in 'n boeremag 2 inhardloop nie. Want dan is al die goeie werk wat ons gedoen het daarmee heen en 'n volk lê onder die draak. Die draak staan gereed om vir jou dood te byt en te verskeer. En dis my groot kommer hier. Korrek. My volgende vraag aan jou is, waarvoor staan Neil De Beer en die United Independent Movement? Dis die volgende probleem wat ek het, nie net met Neil nie, ek het dit ook met 'n paar ander mense wat die laaste paar jaar op die politieke toneel verskyn het. Ons kan ongelukkig nie identiteitspolitiek speel nie, ons kan ongelukkig nie persoonlikheidspolitiek speel, waar jy nou maar net vir persoon stem omdat hy 'n naam of vervan het nie. Ek gaan nou nie eers gaan na die hofnare en die kabouters daar buite toe nie. As 'n organisasie nie 'n beleid het nie,
En hy het nie uitvoerbare beleid nie. Is jy besig om tyd, energie en moontlike stem eendag te mors op daardie persoonorganisasie. Ek kon nog nie vasstel wat UIM se beleid is nie. Ek weet nie of hulle vir of teen die vrye mark is nie. Ek weet nie of hulle vir of teen vryheid van Afrikaners is nie. Ek weet nie, is hulle regs of hulle links is nie. Ek weet nie waar hulle staan in die politiek nie. Niemand kan hierdie goed vir my sê nie. Daar is nie 'n beleid nie. En mense hardloop in hulle duisende agter die Neil de Beers en 'n paar name, ek gaan dit nie vanaand uitlig nie. Ons het onlangs 'n ander nar gehad, wat later eventueel in die landdroshowe gaan opeindig het met al die goed wat hy heen en weer op Facebook sit en skel en te kere gegaan het. Hy sou ook die president geraak het. Mense, jy kan nie eers vir 'n persoon direk in Suid-Afrika stem as 'n president nie. Jy kan nie. Maar mense hardloop in hulle duisende agter hierdie narre aan. En dit verongeluk die goeie werk van mense wat werklik daar is vir die volkssaak.